Goeiemôre julle, Johan van Ton is saam met julle in die Bybel in 1 jaar. En vandag kyk ons saam na Eksodus 21 en ons lees hier van 'n ry wette of bepalings of riglyne wat deur God aan die volk gegee word. Wanneer ek hierdie hoofstuk lees, dan dink ek aan die goedheid en die genade van ons hemelse Vader en dan ook aan die ruiter op die wit perd wat gaan kom om te regeer hier op aarde as die regverdige koning volgens Openbaring 19. Jy wonder hoekom ek dit sê wanneer ons 'n klomp wette of bepalings gaan lees wat vir die Israeliete gegee was. Jy sien, dit is belangrik vir God dat die Israeliete, en selfs ek en jy, wat vir so lank in slawerny was en wat jy so onregverdig hanteer was, hierdie reëls neer te lê, sodat juist dit wie die Vader is kan reflekteer en hoe die volk as 'n nasie moet optree. Wanneer ons hierdie lees, dan sien ons God se belange in die slagoffer, maar ook in die oortreder. En juis van daar lees ons in vers 21 tot 23 'n baie bekende gesegde wat ons as mens so baie gebruik. Ons lees hier van 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Wat ons hier leer is dat die straf moet die oortreding nie oorskry nie. Eksodus 21 sit uiteen God se wette vir geregtigheid, insluitend die behandeling van slawe, beskerming van die lewe, vergoeding en aanspreeklikheid en gevestigde beginsels vir 'n regverdige samelewing. Die eerste aspek wat aangespreek word is slawerny. En hier sien ons die bepalings vir die regters van Israel, hoe slawerny gehanteer moet word. Let wel dat dit nie gaan oor die instelling van slawerny nie, maar juis hoe om dit op 'n regverdige manier te hanteer. Mense kon op verskeie maniere slawe geword het. Dalk het hulle in finansiële moeilikheid beland en alles verloor, of dalk het hulle iets gesteel, maar kon dit nie terugbetaal nie. Ons lees dan hier dat sou 'n Hebreëse slaaf gekoop word, hy weer vrygelaat kan word na 6 jaar. Hierdie wet beskerm almal en juis die wees en die weduwees en die wat kwesbaar is in 'n samelewing. Daar word dan gekyk na die belangrikheid van die lewe. Hier word wette of bepalings neergelê rakende fisiese skade of selfs dood van of aan jou naaste. Dit lê neer die gevolge van geweld en nalatigheid aan iemand se kant. Dit laat ons ook net weer fokus om nie blindelings in die lewe te wandel sonder die omgee vir ons medemens nie. Hierdie bepaling sluit nalatigheid in, nie net van die mens nie, maar selfs van die diere wat die mens besit. Ten spyte van hierdie wette, was dit nog steeds in God se hart dat die mense 'n goeie lewe moet lei en dat hulle genoeg moet hê. Sou hulle net binne hierdie raamwerk bly. Net so vir my en jou vandag. Net so was daar na ons gekyk met Jesus Christus se offer, wat ons vrygekoop het van die slawerny van sonde en ons 'n erfenis gegee het in hom as ons redder. En net soos hierdie wette was die woord aan ons gegee as riglyne oor hoe ons lewe moet leef in Christus Jesus, sodat ons juis die God wie ons dien kan reflekteer in 'n samelewing. Paulus sê dit so mooi in Efesiërs 2 vers 10, want ons is sy maaksels, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke wat God voorberei het. Hoekom? Sodat ons daarin kan wandel. Die Amplified sê, om paaie te neem wat hy daar gestel het vir ons. Eksodus 21 leer ons die siviele en morele riglyne van 'n samelewing. Baie wat vandag nog werkend is in wetgewings en gebruik word in die wêreldse regstelsels. Maar ons sien hoe Jesus hierdie wette verder vat in die Nuwe Testament met die bergpredikasie in Matteus 5, waar sy volgelinge geroep word om hulle vyande lief te hê, om ander te vergewe en om geregtigheid na te jaag met genade wat ons wys aan ander. Hierdie wette lê die fondasie, maar Christus beklemtoon genade en barmhartigheid, juis die hart agter die wette. Mag hierdie hoofstuk en die 2 wat volg meer wees as net wette, maar mag elkeen van ons God se hart in hierdie sien, en mag ek en jy sy wette, insettinge en verordeninge in ons lewens dra as die riglyn vir ons lewe tot heiligmaking, vir die dag wanneer ons die regverdige koning gaan ontmoet. Mooi dag vir julle.